In les 2 van meetkunde theorie gaan ons kyk na driehoeke en vierhoeke. Ons begin met driehoeke en ons wil uitvind hoe groot is die binnenhoeke van een driehoek saam. Een gestrekte hoek is een hoek van 180 graden en het vorm een reguit lijn. Indien ons nou elkeen van die hoeken van ons driehoek afknip en dit op die reguit lijn pas, dan sien ons die drie hoeken lê precies saam in een reguit lijn. En dus maak die som van die binnenhoeken van het driehoek 180 graden. Die afkorting binnenhoeken van het driehoek is vir jou gewys. Die buitenhoek van het driehoek wordt gevormd indien ons een van die sye van die driehoek verleng. Die hoek wat dan tussen die verlengde sye en die sye van die driehoek lê, die groenhoek in hierdie geval, vorm dan een buitenhoek. Indien ons daar die buitenhoek neem en om een kant plaas, en ons gaan neem die ander twee binnenhoeken wat niet aan die groenhoek raak nie, en ons knip hulle af en ons pas hulle in die groenhoek, dan sien ons hulle pas precies in die groenhoek. Ons sê dus dat die buitenhoek van het driehoek is gelijk aan die som van die teenoorstaande binnenhoeken. Die afkorting buitenhoek van het driehoek wordt weer vir jou gewys. Gelijkvormige driehoeken, sy vorm is diezelfde, maar hulle hoef nie even groot te wees nie, soos hier die driehoek ABC, die rooie driehoek, en die blauwe driehoek DEF. Kijk ons naar die sye van die driehoeken. Dan sien ons dat die rooie driehoekse sy is elke keer langer as die blauwe sin. So bijvoorbeeld is AB 9, terwijl sy ooreenstemmende sy net 6 cm in driehoek DEF is. Skryf ons hierdie verhoudings van die ooreenstemmende sy neer, dan gaan ons skryf 15 gaan saam met die 10, die 9 gaan saam met 6, en die 6 van die rooie driehoek gaan saam met die 4 van die blauwe driehoek. Indien elkeen van hierdie verhoudings vereenvoudig word, werk die antwoord elke keer uit op 3 op 2. Ons sê dan die sye is evenredig en dit beteken dat die verhoudings van hierdie ooreenstemmende sye is gelijk aan mekaar, in hierdie geval werk allemaal op 3 op 2 uit. Kyk ons naar die groottes van die hoeken, dan sien ons dat die ooreenstemmende hoeken wel even groot is, soos hoek A bijvoorbeeld 15 graden, en sy ooreenstemmende hoek in die blauwe driehoek, hoek D, is ook 15 graden. So ook is hoek B en hoek E albei gelijk aan 120, en hoek C is gelijk aan sy ooreenstemmende hoek F, wat 45 graden is. So ons ooreenstemmende hoeken is wel gelijk. Gelijkvormigheid wordt aangedui met drie verticale streepies. Ons skryf een driehoek symbool, driehoek ABC, gelijkvormig aan driehoek DEF. In die eerste geval is ons rede, ooreenstemmende sye is in verhouding, die afkorting is daar vir jou gewys, en in die tweede geval is driehoek ABC gelijkvormig aan driehoek DEF, want die ooreenstemmende hoeken is gelijk. Indien twee driehoeken congruent is, is dit nie net hulle vorms wat dieselfde is nie, maar hulle is ook precies even groot. So sal al drie die ooreenstemmende hoeken gelijk wees en al drie pare ooreenstemmende sye sal ook even lang wees. Ons hoef echter nie al 6 hierdie dinge gelijk te kry voordat ons die afleiding kan maak en kan sê die twee driehoeken is congruent nie. Daar is 'n sekere minimum hoeveelheid sye en of hoeken wat gelijk moet wees, dan is die twee driehoeken reeds congruent. Dit word die voorwaardes van congruentie genoem. By die eerste voorwaarde gaan ons bewys dat hierdie twee sye gelijk is, AB gelijk is aan DE en AC gelijk aan DF. Ons het dus drie pare sye wat gelijk is aan mekaar. Dan kan ons sê die twee driehoeken is congruent. Ons gebruik drie sye en ons skryf neer driehoek ABC is congruent aan driehoek DEF en die afkorting vir ons rede SSS vir die drie sye. Die symbool wat ons gebruik vir congruentie is die drie horisontale streepies in teenstelling met gelijkvormigheid wat drie verticale streepies was. Die tweede voorwaarde van congruentie gebruik ons 'n paar sye, nog 'n paar sye en dan 'n spesiale paar hoeke.
Hulle word die ingeslote hoeken van die driehoek genoem. Hierdie hoek word gevormd door die twee sye wat ons gebruik in die congruentie bewys. Dit is baie belangrijk dat het hierdie hoek moet wees. Ons zou bijvoorbeeld niet diezelfde twee sye in hoek A kon gebruik en sê hoek A is gelijk aan hoek D en daarom is die twee driehoeken congruent nie. Dit is nie die ingeslote hoek nie, so dit is nie genoeg inlichting vir congruentie nie. Ons gebruik nou twee sye in die ingeslote hoek en ons skryf neer driehoek ABC is congruent aan driehoek DEF en ons rede SHS vir sy hoek sy. Ons sit die H in die middel om ons te herinner dat hierdie hoek moet in die middel tussen die twee sye wees wat ons gebruik. By die derde voorwaarde van congruentie het ons in ons twee driehoeken een paar ooreenstemmende sye wat gelijk is en twee pare ooreenstemmende hoeken wat gelijk is. Ons het dus twee hoeken en een sy van elke driehoek wat gelijk aan mekaar is. Die sy wat ter sprake is, hoef nie die sy tussen die twee hoeken te wees nie. Dit kon bijvoorbeeld ook hierdie sy gewees het. Maar dan moet hy gelijk wees aan sy ooreenstemmende sy DE en AB kan bijvoorbeeld nie gelijk aan EE wees nie. Dit sal nie werk nie. Ons skryf dan neer, driehoek ABC is congruent aan driehoek DEF en ons rede is hoek hoek sy, omdat ons twee hoeken in een sy het. Jy sou ook kon skryf sy hoek hoek of selfs hoek sy hoek. Enige van die drie redes is aanvaarbaar. By die vierde en die laaste geval van congruentie moet ons twee reghoekige driehoeken hê. Albei ons driehoeken het dus een 90 graden hoek in. Dan moet daar nog een van die twee reghoeksye moet in elke driehoek gelijk wees. En dan, baie belangrijk, die skynsy van elke driehoek moet gelijk aan mekaar wees. Ons het dus die skynsy en een reghoeksy van een reghoekige driehoek in elke driehoek wat gelijk is. En ons skryf dan neer, driehoek ABC is congruent aan driehoek DEF en ons rede is die 90 graden hoek, die skynsy en een reghoeksy. Volgende kyk ons na die eienskappe van vierhoeke. Die vierhoek met die minste eienskappe is het trapesium. En dit is hoe het trapesium lyk. Die enigste eienskap wat jy hier moet ken, is dat het een paar teenoorstaande sye het wat ewewydig is. Onthou, ewewydigheid word met diezelfde hoeveelheid pijltjies aangedui. Die figuur wat jy daar sien, word een parallelogram genoem. In een parallelogram is beide pare teenoorstaande sye ewewydig. Beide pare teenoorstaande sye is ook ewe lank. Hulle word met dieselfde hoeveelheid streepies aangedui as hulle ewe lank is. En dan is beide pare teenoorstaande hoeke ook ewe groot. Hulle word ook weer met dieselfde simbole gemerk as hulle gelyk is. Let wel, ons praat hier van teenoorstaande hoeke, nie van regoorstaande hoeke nie. Wanneer twee teenoorstaande hoekpunte verbind word, kry ons 'n hoeklyn. En die twee hoeklyne van 'n parallelogram halveer mekaar. Dit beteken daai twee stukkies is ewe lank en hierdie twee stukkies is ook ewe lank. Die volgende vierhoek waarna ons kyk is 'n ruit. 'N ruit is 'n parallelogram met die volgende spesiale eienskappe. Al sy sye is ewe lank, nie net die teenoorstaande sye nie. As ons die hoeklyne trek, halveer hulle mekaar nie net nie, hulle sny mekaar loodreg, wat beteken dat al die hoekies daar in die middel gelyk is aan 90 grade. Die hoeklyne halveer ook die binnenhoeke van die ruit, so hierdie klein hoekies is allemaal gelyk aan mekaar. En die ander hoeklyn doen dieselfde, dit halveer ook die ander twee binnenhoeke. Hierdie klein hoekies wat so ontstaan as die hoeklyne die binnenhoek halveer, is nie gelyk aan 45 grade nie, omdat die hoek waarmee ons begin het, nie 90 grade was nie. Die volgende vierhoek is 'n reghoek. 'N reghoek is ook 'n spesiale parallelogram waarvan al die hoeke 90 grade is. As ons nou die hoeklyne intrek, halveer hulle nie net mekaar nie, hulle is ook presies ewe lank. 'N vierkant is die vierhoek met die meeste eienskappe. Ons kan 'n vierkant eers beskou as 'n ruit
met die speciale eigenschappen dat die hoeken allemaal 90 graden is. En als ons nou een hoeklijn zou trekken, halveer hierdie hoeklijn ook die binnenhoeken. Maar omdat ons met een 90 graden hoek begin het, is hierdie klein hoekies wat nou ontstaan allemaal 45 graden. Ons kan ook een vierkant beschouwen als een rechthoek. En dan is dit een rechthoek met die eigenschappen dat al die sye even lang is. Dit brengt ons dan aan die einde van les 2 van die meetkunde theorie en ook aan die einde van die reeks.